Geliefdes, kom ons sluit die oë. Liewe Heer, magtige God, dankie dat U met ons is in die donkerste, moeilikste tye. Ons bid, liewe Heer, tot U. U wat ons gemaak het, U wat ons in die lewe hou, U wat ons sal opwek. Ons roep U naam aan om ons te dra in hierdie tyd. Mag U seën rus op hierdie verrigtinge met danksegging in Jesus naam. Amen. Dit is vir my 'n onmeetbare voorreg om hier voor julle te kan staan en julle almal welkom te heet vandag. Een van die laaste gesprekke wat Boudien met haar ouma gehad het, was op WhatsApp. Hulle het gepraat oor KI of kunsmatige intelligensie en wat dit alles reg kry. Dat mens met behulp van kunsmatige intelligensie dokumente kan opstel, enige iets van 'n belastingopgawe, afsêbrief, huldeblyke aan geliefdes en soveel meer. My ma se antwoord aan haar was: ek het gelukkig nie kunsmatige intelligensie nodig nie. Ek het elkeen van my kinders, familie en vriende so lief dat ek nie nodig het om dit te gebruik nie, om uiting van my liefde aan hulle te gee nie. Mama was reg. Ek het nie kunsmatige intelligensie nodig gehad vandag nie. Waar liefde is niks kunsmatig nodig nie. Behalwe, ek moes bietjie AI gebruik om te weet wat AI in Afrikaans is. So vergewe my. Welkom almal wat hier teenwoordig is. Welkom ook almal wat nie hier is nie. Bekes, Lindy, Aldo, Samuel, Zander, Sam, Pieter en Gustaf. Julle oproepe en liefde en boodskappe aan ons los geen twyfel van die feit dat julle hier in die gees teenwoordig is vandag nie. Julle is so welkom en ons is baie lief vir julle. Ek wil die volgende bedankings doen. Daar is niks wat 'n mens kan voorberei vir hierdie gebeurtenis nie. Daar is niks nie. Al verwag mens dit en al weet mens dat sy verlos is van haar swaar kry. Stom en verlam van die skok staan jy daar. En net wanneer jy dink, jy weet nie waarheen om te draai of wat jy volgende moet doen nie, verskyn daar hulpsengele wat bekwam en met die grootste meelee en respek mens kom bystaan. Eugene en jou span van Mosaic begrafnisgroep, ons weet waarlik nie wat ons sonder julle sou gedoen het nie. Baie dankie vir alles en daar is baie om vir dankie te sê. Ons waardeer julle ontsettend. Marijke en haar span hier by Ruimtesig, dankie vir die gebruik van die saal, die onthaal en al die moeite met die reëlings wat julle op 'n oomblikse kennisgewing in plek laat val het. Leraar Werner, dankie vir die kosbare gesprek en bemoediging voor die tyd gister. Die diens en die teraardestelling. Ek sal nooit vergeet nie. O wat gehuil het, sien beter. Dis 'n bemoediging wat hy vir ons gegee het eergister. En dit is waarlik waar. Jy het vir ons baie beteken. Dankie vir al die kuiers
en die geduld en die gebeure en bystand vir al Vrydag aand in haar laaste ure. Dankie. Arita, dankie dat jy daar was. En dankie vir die allermooiste begrafnisbrief. Hierdie brief gaan my en ek is seker van ons, van julle, in die komende dae en weke definitief my troos gee. Maar hierdie boekie gaan oor die jare sorg dat ek nooit vergeet nie. Dankie vir die pragtige huildronk op haar lewe. Gerard, dankie vir die opname en klank. Jou baie professionele diens het ons beïndruk, jongman. Ons waardeer jou. Vir elke besoeker wat 'n bietjie by mamma kom sit het en by haar gekuier het, help grappies maak het, elke teksboodskap, elke foonoproep, elke maaltyd, blommetjie, geskenke en die opofferings wat jy gemaak het om by haar uit te kom. Baie, baie dankie. Sy het dit so waardeer. Ek wil spesifiek vir Boomie en Molly en Maureen, haar verpleegstap, en vir ouma Maluleki baie dankie sê. Julle is die engele met by verre die grootste vlerke. Die betroubare, liefdevolle, geduldige bediening wat julle dag in en dag uit met die grootste grasie gedoen het. Ons sal dit nooit vergeet nie. Mpumi, 'n spesiale dankie aan jou wat daar oor haar gewaak het tot haar laaste oomblik. Aan die kusdraers, Godfrey, Grant, Brett, Mans, Werner en Marius. Ons waardeer hierdie selflose, laaste liefdesgeskenk aan mamma. Geweldig. Sy was inderdaad 'n merkwaardige vrou. Net die verloop van die verrigtinge wat ek kortliks wil uiteensit. Die raamwerk daarvan sal julle op, as julle julle boekie oopmaak, sal julle dit daar kortliks sien. Ek wil net ook by sê, amper vergeet ek hierdie, vergewe ons asseblief as daar iemand is wat ons uitgelaat het. Ons is dankbaar vir al die hulp en bystand en vergewe ons as daar iemand is wat ons vergeet het. Goed, na die openingsgebed wat leraar Werner vir ons gaan doen, gaan ons na 'n musiekstuk luister. Ons het besluit, ons sal nie vandag sing nie, ons sal net lekker saam luister. Daarna volg 'n skriflesing en boodskap deur leraar Werner, en dan gaan Arita en mamma 'n lewe se huldeblyk doen. Ons gaan dan weer na 'n stukkie musiek luister, en daarna 'n gebed en afsluiting. En dan sal ons soos mamma altyd gesê het, kom drink 'n lekker koppie tee, by ons kom geniet. Sy het nie tee gedrink nie, sy het tee geniet. En bietjie versnaperinge. Ons sal so 1:15, sal ek almal bymekaar roep, vir die wat graag na die teaterstelling toe moet gaan, sal ons dan uitbeweeg, en die res van julle kan gerus hier bly en nog bietjie verder tee drink, maar die familie sal uitbeweeg 1:15 om na die teaterstelling toe te gaan. Weer eens baie dankie dat julle almal hier is vandag. Ons sluit die oë.
Magtige God, skepper van hemel en aarde, U is die een wat vir ons die voorreg gee, dat ons hier nog in die lewe kan wees, en afskeid kan neem van 'n geliefde. Ons is diegene wat bevoorreg is, liewe Heer, om 'n geliefde ouma en ma en familielid en suster te kan ken. Ons dank U, liewe Heer, dat U gesê het, al gaan ons deur die dal van doodskade weer, ons hoef geen onheil te vrees nie, want U is met ons. Dankie dat U nou ook in hierdie oomblik met ons is. Seën, liewe Heer, elkeen, asseblief. Ek bid in Jesus naam. Amen. Laat hier U seën opdaag. U guns uit Sion wil bestraal. U wat beveel en dit geskied, wil hier U sien oral gebied. Laat hier U seën opdaag. U guns uit Sion al bestraal. U wat beveel en dit geskied, wil hier U sien oral gebied. Ons skriflesing vir die dag kom uit Johannes 14. Laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei, en as ek gegaan en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. En waar ek heen gaan, weet julle, en die weg ken julle. Thomas sê vir hom, Here, ons weet nie waarheen U gaan nie. Hoe kan ons die weg ken? Jesus antwoord hom, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader, behalwe deur my nie. Tot sover. Liewe Heer, dankie vir U woord. Seën dit in Jesus naam, asseblief. Amen. Tannie Rita het vir my gevra om op 'n baie spesifieke manier alles hier te begin, en dit is deur om te sê, my naam is leraar Werner Eiselen van Philadelphia 7de Dag Adventiste Kerk. Dis haar versoek. Maar as ek myself vandag kan voorstel, dan sal dit wees, hallo, ek is Werner en ek is bevoorreg dat ek vir Tannie Rita kon ontmoet het en tyd met haar kon deurgebring het. Wat 'n kosbare mens. Wat 'n kosbare mens. U weet, die Bybel is wonderlik. Die Bybel is wonderlik, want dit gee vir ons die waarheid oor die werklikheid. Hierdie spreek die waarheid oor die werklikheid. Dit is nie, Tessa het nou gepraat oor kunsmatige intelligensie. Dit is nie airbrush, Photoshop, AI maak dit mooi in dit wat in die woord staan nie. Ons sien dit miskien op sosiale media. Ons sien dit miskien in hierdie klein kassies wat ons met onsself ronddra in ons sakke. Ons sien dit miskien oralster, dat dinge is net mooi gemaak en blink gevryf en oralster poets dit en almal lyk fantasties en gelukkig, maar in die werklikheid weet ons, dit is nie so nie. Die werklikheid is dat daar is ietsie anderster.
En ons wat vandag hier by mekaar is, spreek daarvan. Die blote feit dat ons hier is, sê, alles is nie pluis nie, alles is nie reg nie, daar is moeilikhede in die wêreld. En die Bybel praat daarvan. En ek nooi vir om, as jy, miskien het jy om elektronies saam, miskien het jy 'n Bybel saam, Johannes 11, ek gaan vir jy lees. Daar was 'n man siek, ons ken dit. Daar was 'n man siek, Lazarus van Betanië, die dorp van Maria en haar suster Martha. En dit was Maria wat die Here gesalf het met salf en sy voete afgedroog het met haar hare, wie se broer Lazarus siek was. Die susters het toe na hom gestuur en gesê, Here, hy vir wie u liefhet is siek. So daar's 'n paar dinge wat ons hier kan sien. Die Bybel praat die waarheid. Ons het, soos Maria en Martha en Lazarus, ons het familie. Ons het mense vir wie ons lief is. Mense wie ons lief het, word siek. Mense wat ons lief het, ly. Mense wat ons lief het, ly langer as wat ons graag sou wou hê. Praat hierdie tot ons omstandighede? Is dit die werklikheid? Ja, dis die reine waarheid. Maar dit sê so, Here, hy vir wie u liefhet, is siek. Vers 5, Jesus het Martha en haar suster en Lazarus lief gehad. Dis ook 'n verdere werklikheid. Jesus het ons lief, maar ons word nog steeds gekonfronteer met hierdie verskriklike dinge wat aan die gang is. Nie waar nie? Ongeag, dit kom nog steeds oor ons pad. En toe hy hoor dat hy siek is, vers 6, het hy 2 dae vertoef in die plek waar hy was. Eers daarna sê hy vir die disippels, laat ons weer na Judea gaan. En die disippels verstaan nie heeltemal van wat aan die gang is nie. Hulle sê, maar dit is gevaarlik soontoe. En Jesus sê, nee, hy gaan gaan. Hy gaan gaan. En hy spreek en sê vir hulle, Lazarus ons vriend slaap, maar ek gaan om hulle wakker te maak. En hulle verstaan nie, en op dieselfde manier verstaan ons ook soms nie heeltemal van hoe goeders werk nie. Hulle het nie verstaan nie. Die disippels sê, Here, as hy slaap sal hy gesond word, maar Jesus het gespreek van sy dood, terwyl hulle gedink het dat hy van die rus, van die slaap spreek. Toe sê Jesus vir hulle ronduit, Lazarus is dood. Verdere werklikheid. Dit mag so wees dat ons ervaar dat God vertoef. God vat te lank. Hoekom het God nie hierdie probleem opgelos nie? Hoekom is hierdie nog steeds soos wat dit was? Hoekom is dit so dat hierdie verwydering plaasgevind het? Waarom tog, God? Waarom? Dit is die werklikheid. Dit is wat ons mee gekonfronteer word. En dit mag wees dat ons selfs God sal verwyd. Hoekom het dit so lank geneem? Hoekom was dit so swaar? Hoekom hierdie aftakeling van 'n mens? Waarom? Want beide Martha en Maria het na Jesus toe gekom en gesê, Here, as u hier was, as u dit gedoen het soos wat ek dan verwag het, dan sou Lazarus nie gesterf het nie. As hy hier was, dan sou Tannie Rita nie gelei het soos die, dalk nie gesterf het, dalk nie nou. Here, waarom? Hierdie spreek tot ons werklikheid. Hierdie is nie mooi geverfde airbrush, Photoshop, AI nie. Naakte waarheid. Die Bybel praat van meer as net dit. Hy gee vir ons die naakte waarheid soos wat dit is. Prediker 9. Vers 3. Dit is 'n verkeerde ding by alles wat plaasvind onder die son, dat een en dieselfde lot almal tref. Ook die hart van die mensekinders wat vol boosheid is en dat dwaasheid in hulle hart is gedurende hulle lewe. En daarna gaan dit na die dooies toe. Solank as iemand by al die lewendes behoort, is daar hoop, want 'n lewendige hond is beter as 'n dooie leeu.
Want die lewendes weet dat hulle moet sterwe, maar die dooies weet glad niks nie. Hulle geen loon meer nie, hulle nagedagtenis word vergeet, hulle liefde sowel as hulle haat, ook hulle naaiwer het lankal verdwyn, en hulle het vir ewig geen deel meer aan alles wat gebeur onder die son nie. Harde woorde, naakte werklikheid. Maar dit is nog nie die einde van die verhaal nie. Jesus gaan verder in Johannes 11. Hy sê, Lazarus, ons vriend slaap, maar ek gaan om hom wakker te maak. En in vers 25, dan sê Jesus daai wonderlike woorde, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. En dan sal iemand dink, is dit? In die antieke tye, dan het mense nie veel van 'n verstaan gehad van opwekking uit die dood uit nie. Daar was nie 'n begrip nie. Hulle het 'n verskillende verstaan gehad van hoe werk dit as jy sterf? Dink maar net aan al die maniere van hoe die Egiptenare vir iemand 'n kus sal gee saam met 'n lot van kos en goeds is daai en sê, daar gaan jy op jou weg, Anubis sal jou vergesel. Maar ons verstaan dit nie so nie. Ons verstaan dit nie so nie. Jesus sê daar is 'n opstanding. Jesus sê dat daar is lewe weer beskikbaar. Ek kan nie onthou hoe om dit gewerk het nie. Vergewe my. Ek kan nie onthou dat dit eers was dat ek 'n besoek gelewer het hierso by Tannie Rita, hierso kom besoek maak het by haar hier, of ek haar eerste by Mealmed gekry het nie. Ek sit in die afgelope tyd en ek stoei met myself van watter een was dit, maar was dit, Tessa was eerste Mealmed. Eerste in die hospitaal, dit was eerste daar. Dankie. Ontmoet vir haar daar en ek was onmiddellik getref deur hoe erg dit moet wees as jou asem besig is om op te raak. Hoe erg dit moet wees as jou longe besig is om al hoe meer stil te staan en jy het al hierdie lewe nog in jou, maar jou liggaam is nie besig om saam te werk nie. Dit het my getref. Die ander ding wat my getref het is, wat 'n mens. Wat 'n fantastiese, dinamiese, kookwater persoon. En dit was so lekker om met haar te kan gesels. Die passie wat sy het vir die lewe. En dat sy vir my vertel van hoe lief sy is vir haar dogters en haar seun. Hoe lief sy is vir haar kinders en haar kleinkinders nie. Die familie het gereeld opgekom in die gesprek. Jy sien iemand wat regtig daai liefde het en sy vertel my van haar lewe en ek word net getref van 'n mens wat ten spyte van omstandighede met sulke groot goed soveel eintlik bereik. En nie 'n maklike lewe gehad nie, dit was immers as daar was uitdagings. En later in die hulde blyk, dan sal julle daarvan weet en julle wat hier is, weet dit beter as ek, want ek is die persoon wat haar die kortste ken van julle almal. Ek is regtig waar die laaste inkomer in hierdie vergelyking. En dis hoekom ek sê dat my voorreg om hier te kan staan is dat ek is net dankbaar dat ek haar kon ken, die klein stukkie wat ek kon gehad het. En op 'n dag vertel sy vir my 'n verhaal dat sy wil graag gedoop word. Sy dit wat sy verstaan nie so uit die woord uit. Sy sê sy wil doen wat die woord sê en sy wil gedoop word. En sy stem in tot die proses en dit vind toe plaas. En sy word toe gedoop, sy kon nie gedoop word het by die kerk in 'n doopbad nie, so dit was in haar huis, maar sy trek die dooprok aan en sy staan vuur en regop daarso met 'n kappie op die kop om seker maak dat die hare is in die regte plek. En dis nie net 'n geval van jy sê jy is gedoop en okay, dis dit nie. Dis daarom so 'n gesprek hierso van okay, maar wat sê die woord? En sy antwoord al die vrae en sy ken die goeters en sy word daar gedoop. Dis nie, jy word skryf nie 'n toets nie, jy moet verstaan wat jy net self verinlaat. Maar sy ken dit, sy ken die Here. En toe die ding wat my die meeste getref het. Sy vertel die verhaal van iemand wat haar te na gekom het. 'n man, ek weet nie wie nie.
Ek weet nie, dit was lank terug. En sy vertel van hoe hierdie persoon haar seer gemaak het. En van wat die persoon vir haar gesê het. Nie wat nie, net hoe seer sy gekry het in dit. Ek het nie die besonderhede nie. Dit was nie haar doel voor oë nie. Maar sy het gepraat van die wonder van die Here Jesus Christus, tot wie sy gebid het, oor hierdie pyn, oor hierdie seer, oor hierdie las wat sy gehad het. Wat maak sy met hierdie verskriklike las? En sy sê toe, sy gaan aan haar woorde, sy los dit by die voete van Jesus, en op daai stadium, jy weet almal daarso van hoe sy gepraat het. Asem was maar kort, maar sy het al haar kragte ingespan om hierdie storie te vertel, hierdie verhaal te vertel met ywer en met entoesiasme. Mensdom, om haar te geken het toe sy jonk was, dit moes verstommend gewees het. Wat sy vir my vertel van hoe sy perd gery het en hoe lief sy was daarvoor. Dis die lewenslus straal net uit haar uit. Maar met daai einste lewenslus vertel sy vir my van hoe sy hierdie las wat sy het, gebring het na Jesus toe, en sy vertel van hoe, en dit was treffend van die manier sy verduidelik, sy sê dit was, toe sy hierdie geweldige las gebring het na die Here toe, was dit asof daar hierdie hitte is, wat opstyg hierso, van uit haar bene uit, van haar voete af, deur haar bene, en het kom hierso deur haar liggaam tot aan haar hart, en sy voel hoe sy los is van hierdie band wat haar gebind het. Sy verwyd nie meer hierdie persoon nie, tevens sy kry vir hulle jammer. Sy sien in van wat gebeur het met die persoon, wat maak dat hulle optree soos daai. En terwyl, wanneer ons verstaan, as ons verstaan hoekom iemand ietsie verkeerd gedoen, dan beteken nie dit verskoon dit nie. Hulle moet nog steeds vergewe word, dit is nog steeds verkeerd, maar sy het begrip, sy het konteks, en sy het liefde selfs vir daai persoon. So wat is die werklikheid wat die Bybel van praat, wat ons sien, grootskaalse verlies? Wat is die werklikheid wat Tannie Rita van gepraat het? Ons gaan seer kry in hierdie wêreld. Mense gaan ons seer maak, mense gaan ons te nakom. En die verdere werklikheid wat nog meer wonderlik is daai, as ek dit vat na Jesus, kan ek vrykom van dit. Sy het gepraat van die werklikheid van die vernuwing wat Jesus bied. Ons is dankbaar vir die Bybel. Die Bybel is wonderlik, want dit praat die waarheid oor die werklikheid. En dit kon mens sien in die lewe van Tannie Rita. Terug na Johannes 11. Daar's 'n belofte wat gegee was. Ek is die opstanding in die lewe. Wie in my glo sal lewe al het hy ook gesterwe. Want dit mag wees dat van ons wat hierso sit, hoor die verhale wat in die Bybel is. En ons hoor van die goedes en ons dink like, ja, maar ek trek nog steeds swaar. Ja, maar dit is nie maklik waar ek myself bevind nie. Ja, dit is nie so nie. Nee. Dit is werklik. En dit is 'n ding wat ons bespreek het, ons mekaar nou die dag gesien het, wat ons maandag mekaar gesien het, dis daai spanning wat ons in leef, is van die amper maar nog nie. Amper daar, dat die Here alles herstel, maar ons is nog nie daar nie. Maar hy hou vir ons te midde van hierdie uitdagings. Hy gee vir ons daai belofte. En Jesus vra dit. Glo jy dit? Maak die graf oop, sê Jesus. Martha, altyd die praktiese een. Here, hy ruik al, hy sal 4 dae dood. Jesus sê vir haar, het ek nie vir jou gesê, as jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien nie? As jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien? Jesus bid, Vader, ek dank U dat U my verhoor het, en ek het geweet dat U my altyd verhoor, maar terwille van die skare wat rondom staan, het ek het gesê, sodat hulle kan glo, dat U my gestuur het. En nadat hy dit gesê het, het hy met 'n groot stem geroep, Lazarus, kom uit! En die oorledene het uitgekom, aan hande en voete met grafdoeke gebind, en sy gesig was toegedraai met 'n doek. Jesus sê vir hulle, maak hom los en laat hom gaan.
En dit herinner aan hierdie vers wat gegee word vir ons in 1 Tessalonisense 4 vers 16. Die Here self sal met die hemel neerdal met 'n geroep, met die stem van die aartsengel en met geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Sal. Ons bly nie in die posisie wat ons is nie. Ons bly nie te midde van die vernietiging nie. Ons bly nie te midde van die hartseer nie. Die Here het vir ons herstel beloof. En keer op keer in die woord, dan is dit weer, dan kom dit na vore. Ons het dikwels verwys na 1 Korintiërs 15, toe ons gepraat het, toe ons saam gesels het in 1 Korintiërs 15, dan sê dit, aangesien die dood deur 'n mens is die opstanding van die dode ook deur 'n mens. Want soos hulle almal in Adam sterwe, sal hulle ook almal in Christus lewend gemaak word, maar elkeen in sy eie orde, as eersteling Christus, daarna die wat aan Christus behoort by sy koms. Lazarus in die kleine sê vir ons van hoe dit werk. Jesus roep, mense word opgewek. Jesus se lewe gee vir ons 'n voorbeeld. Hy was die eerste een wat oorwin het oor die dood. En dit is dan beskikbaar vir ons. En die vraag wat dan gevra moet word is dat hoor ek sy stem, nie daai dag, hoor ek sy stem vandag. Hoor ek sy stem wat spreek tot my vandag, woorde van bemoediging uit die skrif vandag, want Jesus is vandag dieselfde tot in alle ewigheid. Hy, die weg, die waarheid en die lewe. Hy wat gegaan het om 'n plek vir ons te berei. Hy roep ons vandag. Hy roep ons vandag om te hoor. En as ons vandag om hoor, is die belofte seker. Hy sal roep en die opstanding vind plaas. Liewe Here, magtige God, dankie. Dankie dat U die weg, die waarheid en die lewe is. Dankie dat U die opstanding in die lewe is. Dankie, liewe Here, dat ons hoop kan hê. Al gaan dit swaar, al is dit moeilik, ons kan hoop hê. U dit vir ons beloof. Mag U seën rus op elkeen. In Jesus naam. Amen. Liewe familie en vriende, dis moeilik om 'n hele lewe in 'n paar minute saam te vat. Veral wanneer daardie lewe aan soveel mense behoort het. Vir sommige van julle was sy Rita, vir ander 'n vriendin, 'n skoonma, 'n suster of 'n buurvrou. Vir 11 baie gelukkige mense was sy ouma en ouma Grootjie. En vir ons 5 was sy mamma. En hoe vertel mens die storie van jou mamma? Want mamma se lewe was beslis nie klein nie. Sy is gebore as Rita Fourie, 'n Vrystaatse meisie van Woerden. Sy het studeer, maatskaplike werk gedoen, 'n ligwaardin geword, geboer, 5 kinders alleen grootgemaak, weer gaan studeer, klas gegee, by bejaardesorg gewerk as direktrice en uiteindelik as 'n maatskaplike werkster met die rang van majoor in die Suid-Afrikaanse Geneeskundige Diens gedien. Sy kon met Angus beeste en skape en konyne boer, sy kon mielies en koring plant, maar daardie selfde vrou kon ook tafel dek
'n huis laat voel soos 'n tuiste, klavier speel, mooi sing. En 'n oplossing vind vir omtrent enige iets. En natuurlik 'n sagopudding maak wat niemand van ons ooit heeltemal gaan kan namaak nie. Dit was mamma. Sy was sterk sonder om hard te wees. Sy was statig en stylvol, maar sy kon ook pret hê. Sy het gereis die hele wêreld vol, gekamp, gegym, rolbal gespeel en boeke verslind. Sy was 'n naguil en baie lief vir klassieke musiek en opera. En dan was daar haar tuin. Mamma kon ure daar deurbring, tussen haar plante en haar blomme. Haar clivias was haar trots. Sy was ongetwyfeld ons clivia queen in die familie. Ek dink baie van ons sal voortaan, wanneer ons 'n clivia sien blom, sommer dadelik aan haar dink. As jy enige iets nodig gehad het, maak nie saak hoe vreemd of hoe spesifiek nie, was die kans baie goed dat sy dit iewers in haar huis kon uitgrawe. Daar was altyd 'n plan, en natuurlik was daar altyd raad. Waste not, want not. Ek dink almal in hierdie familie het daai frase ten minste een keer in hulle lewe gehoor. Dit was eintlik tipies mamma. Sy het geglo mens mors nie met kos nie met geld nie, en definitief nie met die lewe nie. Sy het haar lewe gebruik. Sy het aangepas wanneer dinge verander het, weer begin wanneer sy moes, en hard gewerk wanneer dit nodig was. Haar familie het met die jare al groter en groter geword. Gottfried en Grant was vir haar wonderlike skoonseuns, en Lindy 'n geliefde skoondogter. En deur haar huwelik met Mani het Hermans, Paul, Skalk, Adrie en Willem ook deel van haar uitgebreide familie geword. En toe kom die kleinkinders. Aldo, Samuel, Zander, Pieter, Zaza, Boudien, Gustav, Zara, Mila. Met hulle was sy nie ouma nie. Sy het hulle regtig as haar maats gesien. Sy het stories vertel, saam gespeel, raad gegee, rondgery en met groot trots haar foto's van julle gewys vir enige iemand wat wou kyk en waarskynlik ook vir die wat nie wou nie. Ouma was trots op julle, ontsettend trots. En toe kry sy nog 'n titel, Ouma Grootjie, vir Luca en Gianna, 2 klein mensies wat nog 'n nuwe stukkie vreugde by haar reeds groot mamma-ouma hart gevoeg het. Ek dink elkeen van ons het 'n ander Rita geken. Ons het nie almal dieselfde herinneringe nie, maar ons het almal 'n stukkie van haar. Een het saam met haar gelag, een het haar raad gevra, een het na haar stories geluister, een het haar liefde vir musiek gedeel, een het saam met haar in die kombuis gestaan en kook, en een het saam met haar gedans. En dit is dalk een van die mooiste dinge wat sy vir ons agterlaat. Ons eie herinneringe aan haar. Een van die grootste dele van mamma was haar geloof. Dit is nie net iets wat sy gesê het nie. Dis iets wat deel was van haar lewe. Wanneer die lewe maklik was, het sy geglo. Wanneer die lewe bitter moeilik was, het sy steeds geglo. Daardie geloof het haar deur haar lewe gedra.
En dit is iets wat sy vir ons almal agterlaat. Ek dink ons gaan mamma nog op baie onverwagste plekke raakloop. Wanneer ons iets wil weggooi wat eintlik nog gebruik kan word. Wanneer ons een van haar resepte probeer maak en besef, proe nie heeltemal soos mamma se nie. Wanneer 'n Clivia blom, wanneer een van ons haar sê goed gebruik en ons skielik glimlag, omdat ons haar in daardie oomblik weer 'n bietjie naby voel. Vandag is ons harte seer, maar ek wil nie net hartseer wees omdat mamma weg is nie. Ek wil ook ongelooflik dankbaar wees dat ons haar gehad het. Dat ons haar mamma kon noem, dat julle haar ouma kon noem, en dat Luca en Gianna haar ouma Grootjie kon noem. En dat ons deel kon wees van haar groot, vol, buitengewone lewe. Mamma, jy laat 'n baie groot plek leeg. Maar jy laat ook soveel van jouself agter. Rus sag, mamma. Ons sal jou verskriklik mis. En ons sal jou altyd lief hê. Kom ons bid. Liewe Here, magtige God, mag dit so wees, soos die lied sing, dat God met ons sal wees, tot ons weer ontmoet, dat U met elkeen sal gaan. Daarom bid ons dat die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen sy. Amen. Geliefdes, dit bring die verrigtinge hier tot 'n einde.
U is welkom om langs aan te sluit vir iets te ete, iets te drinke. En die ter aarde bestelling vind dan 1:30 plaas by Pretoria Oos begrafplaas. God sy met u tot ons weer ontmoet. Die draers gaan nou vir die kus vat en daar's 'n plaas. As dit klaar geplaas is, dan gaan ek vir ons 'n kort gedagte deel. Maar is nie 'n preek nie, dis genuine net 'n kort gedagte. En dan gaan daar na dit 'n kans wees vir elkeen om roosblare wat Eugene gebring het dan te plaas op die kus en hy sal dit dan laat sak terwyl musiek speel en dan sluit ons af en dis soms dan sal die man se 'n graaf vat en soveel soos wat jy wil en dan maak ons toe. En dan sluit ons af met 'n gebed en ons elkeen sal dan huiswaarts keer. OK. Almal verstaan. Goed. Okay. Ons sluit gou die oë. Liewe Here, ons het nou al 'n paar keer U naam aangeroep vandag. En ek doen dit nou weer. Ek vra asseblief, help ons deur hierdie tyd. Spreek tot ons harte soos U dit graag sou wou hê. Stuur die Heilige Gees, liewe Here, om te praat met ons soos U dit verlang. Ek vra in die kosbare naam van die Here Jesus Christus. Amen. Broers, susters, ons het gepraat vroeër oor die harde werklikheid van die lewe. Die harde werklikheid waarmee ons gekonfronteer word. En hier kry ons dit juis. Julle is besig om nou te sit en te staar hierso in die son wat hard neerbak en dit is warm en mens smag na koelte. Mens wil graag hê dat moet 'n gelykpad wees, maar dis glad nie 'n gelykpad nie. Dis rof, dis gebrand, dis stikkend. Mens hoor die rou gesang dan van ander mense wat ook swaar het. En jy wedywer vir jou plek hier so tussendien en dink jy maar wie's besig om eintlik aandag te skenk? Is hierdie wat dit nou op neerkom? Is dit waar ons geliefde ma, ouma grootjie, suster, is dit? En die woord soos altyd is met ons dood eerlik. Liewe Heer, dankie vir die woord. Spreek tot ons asseblief terwyl ons lees, dat ons kan leer en doenooreenkomstig leef. In Jesus naam, amen. Prediker 3. Alles het sy bepaalde uur en vir elke saak onder die hemel is daar 'n tyd. 'n Tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterwe. 'n Tyd om te plant en 'n tyd om uit te roei wat geplant is. 'n Tyd om dood te maak, 'n tyd om gesond te maak, 'n tyd om af te breek en 'n tyd om op te bou. 'n Tyd om te ween. Soos nou. 'n Tyd om te lag. 'n Tyd om te weeklaag, 'n tyd om van vreugde rond te spring. 'n Tyd om klippe weg te gooi, 'n tyd om klippe bymekaar te maak. 'n Tyd om te omhels en 'n tyd om ver te wees van omhelsing. 'n Tyd om te soek en 'n tyd om verlore te laat gaan. 'n Tyd om te bewaar, 'n tyd om weg te gooi.
'n tyd om te skeer, 'n tyd om aan mekaar te werk, 'n tyd om te swyg en 'n tyd om te spreek, 'n tyd om lief te hê, 'n tyd om te haat, 'n tyd vir oorlog en 'n tyd vir vrede. En later dan praat Salomo verder en hy sê, alles gaan na een plek toe. Alles is uit die stof. En alles keer tot die stof terug. Dit is die hartseer, dit is die tragedie. Maar hierdie woord wat ek in my hand vashou, los ons nie daar nie. Dit stop nie daar nie. Job 9:10. Maar ek weet, let wel wat Job deurgegaan het. Die verskriklikste verlies wat hy gelei het. En hy sê, ek weet, my verlosser leef en hy sal as laaste oor die stof opstaan. Jesus se belofte aan ons. Daar is 'n opstanding, daar is hoop. Hierdie is nie 'n punt nie, dit is 'n komma. Totdat die Here roep. Kom ons sluit die oë. Liewe Here, dankie dat ons nie ween soos diegene wat geen hoop het nie. Dankie dat ons nie hoef te wonder van watter hoop het ek, waarheen nou? Ons kan ons beroep op U. Dankie vir die belofte wat U vir ons gegee het. Daar is 'n opstanding. U sal roep. En U, liewe Here, is die oorwinnaar. Die laaste vyand wat vernietig word, is die dood. En U skenk aan ons lewe. Mag U seën rus, liewe Heer, op hierdie geliefdes van Tannie Rita. Hulle wat nou ween, mag dit wees dat U hulle ween sal verander in 'n lofsang en in 'n vreugdesang op daai dag wat U ons roep. Ons sien uit na daai dag, liewe Heer, wanneer U weer kom. Kom gou, Here. Maranatha. In Jesus naam. Amen. Geliefdes, julle is welkom om blomme te vat en hier op die kus te kom strooi as 'n laaste eerbetoon. By myself.
Nog iemand van een hoofdbetoning? Ja. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Die Here is ons vesting wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vyand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied, hef jou hande op na bo, blaas basyne, slaan op tromme en kom dans voor God se oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Baie dankie julle. As julle ons net 'n kansie sal gee om die toerusting te verwyder, dan is julle meer as welkom om 'n graafie sand op die kus te gooi. Dankie. Natalie.
herken. As ek jou weer sou sien, sou jy nog weet hoe diep ek jou bemin. Ek weet daar's vrede daar waar jy nou bly, maar ek mis jou elke dag. En ek vra nog steeds, hoe kom jy? Trane in die hemel, sal het ooit verdwyn? Sou ek weer kan lag, as ek jou daar sou kry. Trane in die hemel, vloei oor my vandag, maar ek hou vas aan hoop, tot ek jou weer kan vashou. die pad hier is lang, en my hart bly swaar. Elke dag stap ek met jou naam in my gebaar. Ek weet ons sal weer eendag saam kan staan, Maar tot daardie dag sal ek aan jou bly vashou. trane in die hemel, sal het ooit verdwyn? Sou ek weer kan lag, as ek jou daar sou kry. Trane in die hemel, vloei oor my vandag, maar ek hou vas aan hoop, tot ek jou weer kan vashou sag. Tot ek jou weer kan vashou sag. Julle ken hierdie. Madoda. Dankie. Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in 'n dal van doodskade wee. Ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. Die stok en die staf, die vertroos my. Jesus ken die dood. En Jesus het oorwin. Jesus het geween oor Lazarus. Daarom kan hy wees met diegene wat ween.
want hy verstaan. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe en ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. Mag die Here sy woord seën, mag die Here se seën en vrede rus op elkeen van julle. Amen.